Hoekom maak bil-afronding nou eintlik saak? Jy is nou besig om jou bil voor te berei vir jou veiling. My naam is Anrich en ons gaan in hierdie reeks gesels oor 'n paar belangrike aspekte wat jy in ag moet neem. Eerstens, moet jou bil goed kan aanpas in sy nuwe omgewing. En tweedens moet hy voldoende kwaliteit semen en nageslag kan produseer onder ekstensiewe toestande. Hoekom is voorbereiding belangrik? As 'n bil te vet, te maar of onfiks is, affekteer dit sy beweeglikheid en sukkel hy om weiding behoorlik te benut. So 'n bil verloor dan gewig en is dus nie funksioneel doeltreffend nie. Dit het 'n verlaagde libido tot gevolg. Die netto-effek is 'n verlaagde speenkalfpersentasie met 'n negatiewe ekonomiese impak vir die produsent. Hoe behoort bulvoorbereiding te werk? In 'n gewenste stelsel word bulkalwers gespeen op 7 maande en dan op weiding uitgegroei met 'n gepaste produksielek tot en met die voorbereidingsfase. Onthou, die hoeveelheid en tipe produksielek wat hulle kry, verskil tussen die droë en die groeiseisoen, omrede die voedingswaarde van verskillende tipes weidings verskil. Die kwaliteit van die ruwvoerinname is bepalend in die bil se prestasie en winterveld kan problematies wees. Die voedingsbehoefte van die bulle verander ook na mate hulle uitgroei. Ideaal gesproke moet so 'n bil ongeveer 750 gram per dag groei oor 365 dae. Daarna word die bulle vir 5 maande finaal voorberei sodat hulle as teelbulle verkoop kan word tussen die ouderdom van 24 tot 36 maande. Kontak jou Molatek tegniese adviseur vir die beste advies wat by jou unieke omstandighede pas.